Hallo julle. Op Clueless in Afrikaans vandag het my kos uit die bakkie geval. My kosblikkie. En ja. Nou gaan ek baie versigtig met hierdie varkie dit opvee of optel. Anders eet ek nie vandag nie. Ah nee. Ag, dit is darm op die skoon paving. Ek dink die ding is gister of eergister gevee. So, al wat 'n ou nou doen hierso, is jy steek daai vurkie versigtig daarin. En dan sit jy net alles weer terug in die bakkie. Maar ek gaan dit gou doen en dan kyk ons maar hoe lyk dit na die tyd. Right, lyk my ek het meeste teruggekry. Daar is bietjie collateral en daar so is bietjie dirty bits. So, as jy daar kyk, daar noem hulle maag microbes. Maar dit sal ons nie eet nie. Nee, die res van die outjies lyk soos shop. Ja. En weet julle wat is dit? Dit is freaking salm en aardappel. Nou nie van die goeders wat jy op die grond wil laat val nie. Damn it. Maar kyk. Jessie. Ek het geen rede vir jou nie. Niks met enigiets te doen van video's wat geval het. Ruik lekker. Dude, hierdie goed is amazing. Is smoked. Ek weet nie, ek het nog nooit stene so lekker ruik of so lekker geruik. Ek het nog nooit geruik dat stene so lekker ruik nie. Ek klaar is net lus om 'n koffie te drink. Nou gaan koffie nodig Is hê dit om die vis? Is vis, ja, maar ek gaan koffie nodig hê om die klippies af te spoel. En wat nog? Ek weet nie. Nou was nie baie ander goed nie, blare of niks nie. Dit is gister gevee. Is lekker julle. Bye. Was toe darm nie te erg nie. Darm nie te veel vuiles en goeders daar gehad nie. Lekker. Is nou 'n bietjie later. Lekker daai kossies geëet. Dit val op die grond, proe nog maar. Die is nog steeds dieselfde. Bietjie blaartjies en so aan ingehaat, maar ons is okay. Ander mense eet uit asblikke uit.